Hallo, kom ons gesels oor die vraag en voor eerste Doritos nodig en dit fijn maak en dit opsit en meng en braai en doop en eet dit. Doritos mozzarella kaasstokkie 3, 2, 1. Doritos nodig en dit fijn maak en dit opsit en meng en braai en doop en eet dit. Eers Doritos nodig en dit fijn maak en dit opsit en meng en braai en doop en eet dit. Dit was die vraag oor geniet eers Doritos nodig en dit fijn maak en dit opsit en meng en braai en doop en eet dit. Dit was die vraag oor geniet eers Doritos nodig en dit fijn maak en dit opsit en meng en braai en doop en eet dit. Sien jou later en sien jou later en sien jou later.